Trotsgeborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en welkom hier by ons oggendoordenkings. Dis my lekker om hierdie week weer saam met jou tyd te kan spandeer in die woord van die hier. Here. En hierdie week se tema is vermy die geklaarheid. En ons gesels hierdie week so 'n bietjie oor geklaarheid. Ehm um, vermy dit om dit te praat ek self. Ek moet vermy om te kla en ek moet ook die wat so konstant besig is om te kla vir my. En ons gaan kyk bietjie wat sê die Bybel, wat sê die Here? Hoe lyk ek en jy as gelowiges? Ehm um, hoe moet ons leef om 'n lewe vry te leef van 'n geklaar hy en ons duik vandag sommer daarso in. Na Filippense 2:14 tot 16. En dit sê doen alles sonder kla of teepraat. Dan sal julle as onberusbare kinders van God bo verdenking staan. Julle sal skoon lewe in 'n wêreld vol oneerlike en perverse mense. Skyn in hierdie donker wêreld soos helder sterre deur noukeurig te leef, volgens die boodskap wat tot die lewe lei. Hoe kan ek en jy helder skyn? Ons word immers die opdrag gegee, die Here sê ons lig moet skyn, ek en jy moet sout en lig wees vir die res van die wêreld. En dis die opdrag wat ons het en dit is wat ek en jy as gelowige of as disipel van Christus gaan en moet uitvoer. Maar daar's iets wat dit belemmer en dit sê dit hierso in die begin, ehm um, hier in van die Pense 2 vers 14 sê doen alles sonder kla of teepraat sien ek en jy kan ons settend sukkel om ons doel om ons uh opdrag wat Christus vir ons gee as gelowige uit te voer wanneer ons konstant klaarouer goed want wanneer ek konstant klaar en, en hierdie is amper die die goue draad wat ek wil hê jy moet deurvat deur hierdie hele week se oordeenkings is wanneer ek en jy konstant klaar dan maak ek dit oor my met anderwoorde dit is inwaarts dit is oor my my geluk my gemaak Ek is ongelukkig. Dinge loop nie soos ek dit wil hê nie. Ek is ontsteld en jy moet dit weet. En ek is nou moeg en ek is nou klaar en ek is nou tot hier toe. Alles gaan oor my, hoe ek die lewe in daai oomblik perseef en en hoe ek voel. En die opdrag wat ek en jy het is tensyte van my, tensyte van hoe ek voel, tensyte van hoe ek dink, tensyte van wat ek is, dat ek en jy gaan in die evangelie gaan verkondig dat ek en jy sout en lig is vir die wêreld soos dit, dit nodig het. Die een ding wat dit belemmer is 'n lewe van konstante kla as ek konstant besig is om te kla oor alles en net te moan oor alles want solank as wat ek kla fokus ek my brein my gedagtes my hele wese op dit wat ek kort kom dit wat ek nie het nie op dit wat ek graag begeer en nie op dit wat Christus wil hê wat hom behaag wat hom verheerlik nie So, terwyl ons ingaan hierdie week, onthou dat om te kla konstant is eintlik 'n teken van selfsug. Sorry, maar dis wat dit is. En en ek self is skuldig daaraan. Ek kon nou net aan kla. En as ek gaan kyk hoekom ek kla, dan as ek my eintlik net selfsugtig, want dan gaan dit maar net oor Leon. So mag ek en jy dit onthou dat die oomblik wanneer ons begin kla, gaan dit oor ons. En die oomblik wat dit oor ons gaan, leef ons nie uit dit wat Christus ons beveel om uit te leef nie. Kom ons bid saam daaroor. Pader ons eer en Here ons sê vir dankie dat u woord ons vandag kom bewus maak Here van waar ek nog te veel in myself lewe. Nog te veel dinge vir myself loof, te veel my sin wil hê. En ek bid Here dat ek 'n lewe sal leef en almal wat vandag saam kyk, vry van 'n geklaarheid. Here dat ek nie sal kla en en om elke hoek en raaisel nou oor goed Here, maar dat ek regtig dit sal uitleef wat u my beveel het. Here dankie dat almal wat vandag saam kyk, 'n doel het Here en dat u dieselfde opdrag vir elkeen van ons gee. Ja dan ek bid dat ons sonderige klaarma met blydskap, met vrede, met vrymoedigheid, met ywer, met 'n opgewondenheid daai taak kan aangryp, Here, sonder om te kla. Ons dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons kan deel hê aan U in U koninkryk, Here. Ons eer U in Jesus naam. Amen. Ons sê dankie dat jy saam met ons tydspanneer het. Jy het 'n fantastiese dag hê. Ek sien net hom môre weer te sien. Sien jou dan.